Vader, ons Skepper, Here Jesus, medeskepper, Heilige Gees, die uitvoerder van U wil, ons aanbid U as die drie-enige God. En wat 'n voorreg dat ons U mag ken in al drie persone, maar toch een wese, een God. En soos hier saam, ons het u reeds aanbid met ons sang en ons wil dit nog weer doen, ons wil u loof en prijs, net omdat u so 'n wonderlike God is. Soos die Nederlandse geloofsbelijdenis sê, u is die alleroorvloedigste fontein van alles wat goed is. Ons prijs hier en ons wil u nou prijs. Amen. Kom ons sing die ou, of die ou wysie, maar is ander woorde, prijs die Heer, loof hom en prijs hom, Psalm 146 vers 1, 2 en 3. Lekker levendig en vrolijk, soos kinders van die Heer wat blij is. Ons gaan lees vanaf vers 21 en dis ons tweede boodskap oor God is 'n waarmaker van sy woord en hierdie keer is die thema God besluit self oor sy woord. God besluit oor sy woord. Ek weet, dit is 'n verhaal wat ek al lang terug ook gebruik het in 'n voorbeeld toe ek oor deurbid gepraat het, want hierdie verhaal van die Kanaanitiese vrou is 'n wonderlike voorbeeld van hoe 'n mens moet deurbid, maar ons gaan die klem eintlik meer lê vanuit hierdie verhaal vanoggend op hoe die Here Jesus reageer het en hoe dat ons kan sien dat op die ou end gaan dit daaroor dat hy moet antwoord en hy moet sê wat is sy wil oor hierdie saak waaroor hierdie vrou bid. So kom ons bid net saam voordat ons lees uit vanaf vers 21 uit Matteus 15. Here Jesus, toe u op aarde was, het mense u ontmoet. En dankie dat dit vir ons neergeskryf is, dat ons dit kan lees en bestudeer en sien hoe u met mense gepraat en gewerk het en daarin kan ons u leer ken. Daarin openbaar u uself aan ons en bring ons in aanbidding voor u en leer ons u ook ken in ons eie verhouding met u. Ons wil ook, terwyl die nood by ons ook weer groot is, vra vir reën, vra dat u tog uitkoms sal gee. En so bid ons ook, Here, vir die reën van u woord, waarvan Jesaja 55 vanaf vers 9 praat, dat u woord is soos die reën en die sneeuw wat neerdaal en wat lewe bring en wat nie oneffektief sal terugkeer nie en doen waartoe u dit stuur, soos vers 11 later sê. So bid ons, Here, as ons vanoggend praat oor u eie gesag, oor u eie woord, gee dat ons met heilige respek hierdie woord sal lees, u woord sal bestudeer en ook luister na u woord en ons geloof rig op u woord, nie eie mensgemaakte geloof van wat ons wil hê sonder God se toestemming nie, maar dat ons sal verstaan, Here Jesus, dat u het gesê alles wat julle in my naam vra sal ek vir julle doen of vir julle gee en in u naam beteken u is die koning, u het die volle gesag oor u woord. U antwoord ons gebede soos u wil en ons buig voor u gesag. Laat hierdie woord vir ons groot lig, maar ook vreugde bring oor wie God is en hoe hy sy woord spreek. Amen. Matteus 15 vers 21, vir myself een van die mooiste verhale in die Bybel. Jesus het daar vandaan weggegaan en na die streke van Tyrus en Sidon toe vertrek. Dit is in die noorde van Israel in die heidense gebied. 'N Kanaanitiese vrou, met ander woorde 'n heidense vrou wat in daardie gebied gewoon het, het onverwags by hom aangekom. Sy het aanhoudend geroep, ontferm u oor my, Here seun van Dawid. My dogter is in die mag van die duivel en dit gaan sleg. Maar hy het haar niks geantwoord nie. Hy het haar niks geantwoord nie.
Sy disciples kom toe by hom en vra, stuur haar weg, want sy hou aan met skreeu hier agter ons, of aan met roep. Jesus antwoord, ek is net na die verlore skape van die volk Israel toegestuur. Hy sit haar weer af. Maar die vrou kom kniel voor hom en sê, Here, help my. Hy sê vir haar, dit is nie mooi om die kinders se brood te vat en vir die hondjies te gooi nie. Dit is waar, Here, sê sy, maar die hondjies eet daarom van die krummels wat van hulle basis se tafels afval. Mevrou, sê Jesus vir haar, jou geloof is groot, jou wens is vervul, of laat het vir jou wees soos jy dit wil hê. Van daar die oomblik af was die dochter gesond. Daar is baie mense vandag, en nou wat ek weer in Pretoria was, kom ek achter, dit is soos een veldbrand in kerke, dat hierdie lering deurgaan, dat ons moet die woord spreek, en as ons die woord spreek, dan sal dinge gebeur, en dan laat ons dinge gebeur, en ons moet net positieve woord spreek, ons moet nie negatieve woord spreek nie. Iemand het selfs in een gesprek, Romeine 10 vers 9 en 10 in hierdie tyd aangehaal, en sê, sien jy, jy moet ons die woord spreek, want daar staan, as jy met jou mond die Heere Jesus bely, daar staan nie spreek nie, bely, en met jou hart glo dat hy die dode opgewek is, sal jy gered word, want met die mond bely ons tot redding, en met die hart glo ons tot gerechtigheid. So dat sê glad nie, daar die tekst sê glad nie, dat wat ons spreek, laat nou ons redding gebeur of iets gebeur nie. Dit sê juist eintlik, dat dit wat in ons harte leef, ware geloof, moet ons bely. Ons moet dit sê vir mense, dit beteken ons moet openlik van Jesus getuig. Van die Jesus wat in ons hart lewe, wat ons oor hom glo, moet ons gewillig wees om met ons mond te sê. Dit sê glad nie, dat as ons die woord spreek, ons dinge laat gebeur, deur hierdie woord nie. En hierdie verhaal sien een mens, hoe dat een vrou achter die Heere Jesus aanloop, sy is een heidense vrou, en sy erken hom as die Messias, sy sê, Heere, Seun van David, ontferm u oor my. En sy stel haar probleem, sy sê, my dochter is in die mag van die duivel, en sy is, dit gaan sleg met haar. En daar staan ook, dat sy het aanhoudend geroep, en Jesus loop aan, hy gee haar geen aandag nie, hy reageer nie, en sy hou aan met roep. En dit is wat ons baie keer in die gebed ook sal beleef. Maar kyk die klem wat hierdie vrou lê daarop, goed, sy het miskien nog min van die Here geweet, ek denk hulle was toch in 'n redelike mate op hoogte van die Joodse godsdienst en wat die Jode geleer het, en sy was baie waarschijnlijke gelovige, en wat die Here Jesus dan ook aanvaar het, as die Messias, dus sy sien wat hy alles doen, so sy sê, ontferm u oor my Here, Seun van David, daar spreek sy haar geloof in die Here Jesus uit, en sy vra vir die Here wat is haar, of vra vir die Here om haar te help. Sy draai nie om en spreek hier lewe in haar dochter in, en neem sommer een woord, wat sy toch geken het in daai tyd, sê maar van die Oud Testament, en spreek dit oor haar dochter, en sê, my spreke gaan nou hierdie dochter genees nie. Sy praat met die Here Jesus as die Seun van David, met ander woorde God, sy het hom erken as God, en kyk hoe sy aan mekaar na hom toe kom, en aanhou om by hom een antwoord te kry, want sy weet in haar hart, hy het die gesag, hy moet sê, en as hy sê nee, is dit nee, en as hy sê ja, is dit ja, hy besluit of gebed beantwoord word. Kenneth Copeland sê, jy kan enige positieve tekst uit die Bybel vat, en jy kan het spreek, en dan skep jy wat jy wil hê, en jy kan jou eie toekomst so, sê beheer, as jy gees vervuld is, en hulle sê, dis ware geloof. Dit is nie geloof nie. Dit is, ek wil amper sê, eie sinnigheid. Dit is om te doen wat jy self wil hê,
en jy forceer God daarin. Jy weet hoe die duivel vir die Here Jesus sê, spring af van die tempel, en jy sal, en toe haal hy een tekst aan in die Bijbel, want God sal jou op die hande dra, toe sê die Here Jesus, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Dit beteken, Jesus sê, ek sal nie afspring, buiten Godse wil, voor God het nie vir my gesê het, en nou moet my vader my maar net red nie, dit is om God te versoek. So om so iets te doen is letterlijk om God te versoek, want jy word God, en jy besluit waar jy die Bijbel gaan gebruik, en jy skep die eie antwoord op jou gebed, sê Kenneth Copeland. Dit is een ander evangelie, as die ou evangeliese, Bijbelse boodskap, en mens sien dit so prachtig illustreer in hierdie vrouse benadering, en sy is nogal een heidense vrou, so lyk my partij van vandagse christene weet minder van God, as hierdie heidense vrou, wat nog in die Ou Testament geleef het. Want onthou, die Nuwe Testament het nou eers hier begin aanbreek. Sy sê, ontferm u oor my, Here, Kyrios beteken God, Koning, hy wat al die sê het, want my dogter is in die mag van die duivel en dit gaan sleg. Maar hy het haar niks geantwoord nie. Die Here antwoord haar niks, ander woorde, hy besluit wanneer hy antwoord, ons kan hom nie druk en forceer nie, hy bly God, in die wijze waarop hy optree, en waarom doen hy dit? Men sien dit mettertijd eers, wat gaan aan, dat God een mens baie keer nie antwoord op jou gebed nie? Waarom bid jy en bid en God bly stil? Die hemel is net stil, omdat in die tydperk wat die Here jou nie antwoord nie, wat God stil is, wat het lyk asof hy nie eens luister na jou gebed nie, is hy besig om met jou te werk, en is hy besig ook om jou ware geloof te toets. Want ware geloof is nie dat ek besluit wat ek wil hê en ek spreek dit en dit sal gebeur nie. Ware geloof is om na die Here te kyk en te vertrou dat hy wel iets kan doen, maar dat hy sal sê en antwoord of hy dit wil doen. Net soos die Melaatses, Here, sal hy ons reinig, sê die Here Jesus, ek wil, word gereinig. Hy besluit. Maar ons sal baie keer ondervind dat as ons bid, dat die Here niks antwoord nie. En die vrou hou aan en aan, wonderlijke voorbeeld van deurbid, sy gee nie op nie, sy roep aanhoudend, dan sê die Here haar weer af, eers geen antwoord gegee nie, dan kom die disciples, hulle sit haar eintlik af, Here stuur haar weg, sy skreeu of roep hier achter ons, Jesus sit haar nog een keer af, en sy sê, maar ek is net gestuur vir die verlore skape van die volk van Israel. Met ander woorde, Here sê eintlik vir die heidense vrou, kom bykie later na die kruis, wanneer ek vir almal gesterf het, want die genade is eerste vir die jood en dan vir die heiden, en met die kruis en die bloed van Jesus, soos Kolossense 2 vers 13 sê, sal ook almal nader kom deur die bloed van Jesus, ook die heidene, en sal die middelmuur van skeiding afgebreek word tussen nasies, tussen die jood en die heiden, en ons sal een volk in die Here word, deur die bloed van Jesus. Maar sy hou nie op nie, sy is eintlik in een sin, sy het geen reg om aanspraak te maak op die genesing voor die kruis nie. Dit is eintlik wat die Here Jesus vir haar sê. En dan beteken dit, want die Here Jesus was toch aan die loop, dat sy om die Here Jesus moes hardloop en sy val op haar knieën voor hom neer en sy stop hom in sy spore. Dit is vrymoedigheid in die gebed. Soos Hebreërs 4 vers 16 ook sê, dat ons moet met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, om barmhartigheid te verkry, om op die regte tyd gehelp te word. So die Here moedig ons aan, om vrymoedig te wees. Maar toch lyk het asof hy glad nie reageer op die vrymoedigheid nie. Maar wel sy hou aan, en dan val sy voor die Here Jesus neer, en dan sê sy, Here, help my. Sy hou net nie op nie, sy sê vir die Here direct wat in haar hart aangaan. Dis so eenvoudige gesprek, eenvoudige vrou, sy hou net nie op nie, sy sê wat in haar hart aangaan, Here, help my. Hierdie woord het my al so baie keer
getref. Maar onthou dat hierdie Here help my is deel van die hele gesprek nou al, nee. Sy roep na die Here, praat, maar die Here antwoord nie. Sy kom weer en hierdie is smeking. Dit is soos Filippense 4 vers 6 nou sê ons, dat as ons wil deurbid, dan is het eerst gebed en dan smeking, en as ons deurgegaan het, dan kom die danksegging. Smeking beteken dat in die Grieks, jy fokus regtig nou op hierdie een saak, jy los nie, jy praat oor ander saak, en jy praat hierdie saak met die Here deur, tot jy deurkom met die Here en tot die Here jou antwoord. Dit is geloof. Hebreërs 11 vers 6 staande, hy wat na God toe gaan moet glo dat hy is, met ander woorde, ons kan nie vir God sien nie, maar ons moet glo hy bestaan, al kan ons hom nie sien nie, en dat hy 'n beloner is van die wat hom soek. God sal jou beloon as jy hom soek, en hier gaan dit nou nie oor redding nie, hom soek oor 'n saak wat op jou hart is. As jy God nader, hierdie vrou wys aan mekaar vir die Here Jesus, haar geloof in hom, want sy gaan aan niks anders, sy dink aan niks anders, sy is absoluut desperaat, sy rig haar net op die Here Jesus, en sy los hom nie, want sy weet, haar antwoord lê by hom, die Messias, die middelaar tussen God en mens, hier is hy fisies tussen hulle, is God met ons, en my dogter is van die duivel besete, waarskynlik het sy al die dogter gevat, na wie toe ook al vir haar kon help, en niemand kon haar help, niemand kon die duivel uit die dogter uitdryf nie. Dit laat my dink toe ek een keer by die Bybelskool was, oor die saak van deurbid en deurstry in Malawi. Toe ek daar klas gee, elke keer as ek praat oor die bloed van Jesus, of oor die kruis van Jesus, of, interessant, ook as ek praat oor die volheid in Jesus, dan is daar 5 studente, dan sit hulle so, ek het dit al een keer vertel, maar ek wil het graag vir hierdie boodskap ook vertel, dan sit hulle so, en dan word hulle oor so wasig, en dan koop, pas hulle uit. Dan hoor hulle niks meer wat ek sê nie, dan probeer ek harder praat, ek probeer dat hierdie woord tot hulle deurdring, hulle is uitgepas, hulle hoor nie. En as ek praat, dan voel het vir my soos een mag wat hier teen my staan, ek kom nie deur nie, ek swaar om hierdie lesings te gee, voel of daar bose macht is wat my teen staan. En toe begin ek bid, en die sendeling en sy vrou was baie bezig, so ek het maar alleen gebid, en gevoel ek gaan hierdie magte nooit gebreek kry nie, ek het een hele tyd gebid, die hele week, die naweek het ons so'n bietjie afgevat, en ons het na die meer gegaan daar, die Malawi meer, en sondag weer begin bid, en maandag, kry net nie hierdie weerstand gebreek nie, hoekom jy help die Here nie? Jy bid toch en vraag, Here help ons, verlos ons van die bose, breek toch hierdie bose machte, maar dit is asof die Here niks antwoord en niks doen nie. En die dinsdagochtend staan ek in die stort, jy stort in so type stort daar wat jy so kan oorkik, ek het daar so af in die vlaktes en die berge in Malawi, terwijl ek so staan in stort, sê ek vir die Here, nou kan ek nie meer bid, ek kan nie meer stryd in hierdie machte nie, ek is klaar, het voel of hulle my in mekaar wil druk geestelik in hierdie oorlog, in hierdie stryd, en ek is alleen, en ek begin huil van moegheid, en ek het al het ondervind, dat baie keer, as jy deurbid, dan huil jy, ek weet nie hoe kom, ek dink is die sagtheid, die gebrokenheid, wat die geest in jou hart werk, en ek begin huil en sê, Here, ek kan nie meer, as jy nie nou gaan help, as jy nie nou gaan ingryp, jy gaan hierdie dinsdagse lesings weer so gaan, teen hierdie magte in, en swaar, en ons kom hier deur nie, en toe ek begin huil, en ek kan net nie meer, toe voel ek in my geest, daar breek hierdie magte, daar gaan hulle, my geest is vry, en ek weet die Here gaan werk, en is eerst die ochend devotion, soos hulle sê, en ek bring een kort boodskap daar, en daar begin die geest van die Here werk, met herlevingskracht, die Heilige Geest oortuig daar die studente, en die hoof van die Bybelskool, en sy vrou, so van sonde, dat hulle los, vergeet van die ontbyt, allemaal is bezig te huil en hulle sondes te bely en hulle levens met die Here reg te maak. En ek sê vir hulle, ek gaan daar in die karavaan waar ek gebly het, so klein karavaantjie gaan sit, is enige een van julle met my wil kom saam bid, en een na die ander kom daar die 5 studente, sonder dat daar met hulle gepraat is. Kyk hoe werk die Heilige Gees, nee? Kom daar die 5 studente, een na die ander, en hulle kom bely, demoniese bindinge wat hulle opgetel het, toe hulle voor hulle bekering, door hulle ouers na toordokters toe gevat is, en daar vir hulle gesny is, en allerhande
goeders met hulle gedoen is. En toe hulle dit bely het, is daai magtige breek oor hulle lewe. Daarna praat ek weer oor die bloed van Jesus, oor die kruis van Jesus, oor die volheid in Jesus. En hulle sit waarheid wakker en hulle luister en hulle kan alles inneem. So hierdie proces van deurbid het te doen eerstens met die Here, met God wat die gesag het oor sy woord, en hy sal antwoord wanneer hy wil en soos hy wil, en jy kan hom nie forceer nie, maar jy kan pleit, jy kan smeek, jy kan vra. En mens sien hierdie vrou se nederigheid, hierdie vrou se nederigheid tref my elke keer. Toe die Here vir haar sê, maar dis nie reg om die brood van die kinders vir die hondjies te gee nie, toe sê sy, Here, maar die hondjies eet daarom van die krummels wat van hulle basiese tafels afval. Geen opstandigheid teenoor die Here, sagtheid, gebrokenheid, onderworpenheid aan die Here. Die Here het haar getoets, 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 en dan, net so, lyk het of die Here omdraai. Sê die Here, o vrou, groot is jou geloof. Laat het vir jou wees, die grondtaal staan daar soos jy wil hê. Die Here wys eers vir haar, dit is soos ek dit wil hê. Jy sal onder my buig, ek is die Here, ek antwoord jou of ek antwoord jou nie. Jy kan my nie voorskryf nie, ek is curious, ek is die Here. Hy leer haar, hy leer vir haar. En hy hou aan om vir haar te leer, dat geloof word getoets. Die Bybel sê dit vir ons, ook geloof in gebed sal getoets word. Maar in die proces leer hy ook vir haar, openbaar hy homself aan haar, maar sy is so sag, so gebuig, sy onderwerp haar aan sy lering in hierdie proces, hoe hy met haar werk, en dan, as hy tevrede is, as hy weet dit wat in haar lewe bereik is, dan sê hy vraag, geef haar die antwoord, groot is jou geloof, jou wens is vervul. Een groot godsman, van Engeland het gesê, eindelijk gaan gebed nie so seer daaroor om vir God in lijn met jou gedagtes en jou planne te bring nie, maar gaan gebed eindelijk daaroor om jou in lijn met Godse wil te bring, terwyl jy bid. En dis wat die Here Jesus hier vir haar wys en vir haar leer, en sy so sag, sy buig so onder sy wil, en van daar die oomblik af is hierdie dogter gesond. Ons kan nie buiten die gesag van die Here Jesus ombeweeg nie. Ons kan nie dinge sonder sy gesag maar net eenvoudig gaan doen en spreek en dit sal gebeur nie. Hier werk hy met haar as die Messias, hy wat van ewigheid af God was. Maar ook na sy mensheid, sê hy na sy opstanding. Dan Matteus 28 vers 18, na sy mensheid, aan my is gegee alle gesag in die hemel en op die aarde. Hy besluit, jy kan bid en vra vir geneesing, maar jy kan God nie beveel nie. Ek het nou al gehoor hoe prediker sê, you can command God, jy die reg om God te beveel, glad nie. Daarom sê hy ook, aan Johannes 14 vanaf vers 12 en 13, wat julle in my naam vra, sal ek vir julle doen. En hy herhaal dit, en in die volgende vers, na hy daar oor praat, wat julle in my naam vra, sal ek vir julle doen, dan sê, en as julle my lief het, bewaar my gebooie. Met ander woorde, in my naam beteken, ek is die koning wat heers, julle moet my gehoorsaam. Doen wat ek vir julle sê. Ek spring nie rond, soos julle my rond beveel nie. Ek is na my godheid en na my mensheid, kyrios, die Here, despoot, die heerser in die Grieks. Adonai in die Hebreeus beteken is die absolute heerser. En ons moet tot volle oorgawe aan hom kom. En wanneer jy tot volle oorgawe aan hom gekom het, as jy sag, jou hart is gebuig, jy onderwerp jou aan sy wil, jy soek sy wil, tot jy dit vind. Ek onthou, jare gelede daar in Namibië, was een vrou wat duivel besete was, en ek en Benny Mostert en Eddie van der Merwe nog so groep het vir haar gebid. Ons kon nie die duivel uitkry nie. Ek weet die Bybel sê, en ek glo dit, Lukas 10 vers 19, dat die Here gee aan ons gesag oor die bose geeste, maar onthou dis weer gesag onder sy gesag.
Jy sal nie 'n bose gees uitdryf buite Jesus se wil nie. Dis eintlik wat dit beteken. En ons het al ons kennis en ervaring by mekaar gemaak en dit was al die derde nag en ons sit daar, ons kan hierdie bose gees nie uitkry nie. En ek en Benny kyk van mekaar, ons weet nie meer wat om te doen nie, almal is moeg, ons het die hele span van die kerkraad daar, toe besluit ons, ons gaan nou niks doen nie, ons sit nou maar net, want ons weet in geval nie wat om te doen nie, ons gaan nou maar net vir die Here vra, Here, U moet nou iets doen, en wat die Here wou doen is, hy wou ons groot meneerkie agtigheid bietjie breek, jy weet, vir ons daar kry waar ons sê maar, Here, nou moet U dit doen, sal U haar bevry, Here, sal U ingryp, ons kon haar nie los nie, want sy is heeltemal besuk, en sy, ja, los haar op sy in die veld in. En, ons sit maar net daar, die aand, dink hier tussen 1 uur, 2 uur, die morgen, Trudy was ek nog by, en skielik begin een vrou sing, en ons allemaal begin sing, en dit is net of ek die gevoel kry, maar ons het die ding gedryf, jy weet, ons het nou die kennis, en nou pas ons die kennis toe, en ons wil hierdie vrou bevry, maar nou het ons gelos, en ons wacht op die Here, en dat hy vir ons lei deur die Heilige Gees, en hierdie vrou begin sing, en ons begin sing, en asof die Here die hele situasie begin oorneem, en skielik weet ek wat om te doen, en ek, in my gees, en ek gaan haar toe, en ek sê vir haar, sondes wat jy moet belei, en sy belei erge goed, wat sy toegehou het, wat na kinderdag gebeur het, en sy belei dit alles, sy maak dit oop, sy roep na God, sy sê, o Here, in u hande gee ek my gees oor, bid sy nogal, sy het nie baie bybelse agtergrond gehad, maar sy roep na die Here, en toe spring sy in die liggen op, en sy is vry, een van die ouens dog, ou Eddie, sy is weer beset, en hy gryp aan, probeer haar hou vast, het sy nie weghardloop nie, ek sê, ek kan haar maar los, die Here het haar vry gemaakt, en die Here het toegewerk, en dit is wat ons moet leer, dit geld vir ons, as predikant en kerkraad, in een gemeente, by een konferentie, as ek vir een sieke gaan bid, wat ook al, die Here sal besluit, hy sê vir haar, en hierdie vrou moes aanhou en aanhou, tot Jesus sê, het is nou reg, jy is verhoor, jou dochter sal genees word, van daar die oomblik af, op een afstand, is hierdie demoon uitgedryf, is hierdie vrou vry, so die Here het gesag oor sy woord, en dan sien ons is die laaste gedagte, wanneer die Here sê, dit sal gebeur, dan gebeur het. God is geen mens dat hy so lieg nie, God sal nie sê, en die ding sal nie gebeur nie, hy is een waarmaker van sy woord. Maar jy moet seker maak, het is nie jy wat sy woord vat, en wil beheer, soos jy wil nie, jy val onder sy gesag, jy bid en jy wacht tot die koning antwoord, tot die koning sê. Is nie demokrasie nie, in die kerk van die Here nie. Die ou konings, jy het gewacht tot die koning praat. En as jy met 'n groot saak na die koning kom en hy vergeet van jou en hy slaap, dan wacht jy maar. En jy gaan weer nederig na hom toe, want dit kan jou leven kos, sommer ook as jy nie nederig is. Maar die koning sal praat, die ou konings. En so is soveel te meer die Seun van God. En wanneer God gepraat het, wanneer die Here sê, dit sal so wees, sal dit so wees, al staan die duivel teen jou, dan het jy geloof, dan staan jy nie geloof, dan sê jy, dit lyk nou anders, maar God het gesê, dit sal so wees. Dit is geloof. Eers die woord van God, wat sê, dit sal nou so wees, en dan glo jy ons die woord, want God het gespreek. God spreek, hy beheer sy woord. Soos wat Jesaja 55 vers 11 sê, ek sal my woord uitstuur, nou, en het sal doen wat ek wil hê wat die woord moet doen, en het sal nie onverrigte sake na my terugkeer nie. Eintlik glo ek, dat in Godse soevereiniteit wou hy al lank al daardie ding doen. Hy wou lank al hierdie vrou se dogter genees. Hy wou ons lank al aan hierdie vroukie openbaar. Hy wou dit doen, maar sy het dit nog nie geweet nie. Maar hy wou haar eers in lyn bring met sy wil. En haar toets op haar volle oorgawe aan hom, en haar geloof in hom. Hy wat na God toe gaan moet glo dat hy is, en 'n beloner is van die wat hom soek. En wat hy sê, sal gebeur. Wat die skepper van die heelal sê, kan niemand in die heelal stop nie,
Jesaja sê, God werk, en wie kan het keer? Amen. Wonderlijke Heere Jesus, ons buig voor u, soos wat Openbaring u beskryf as die koning van die konings en die Heere van die Heere. Hoe moeilik is dit baie keer vir ons om by die punt van volle oorgawe te kom. Dikwels wil ons in die vlees ons eie ding doen en mors ons tyd, want ons kom achter dat die vlees, soos ons die tyd terug in die woord gesien het, saai altyd weer een oes van vlees, van verderf. Maar dankie dat as ons alles oorgegee het en nou in u wil beweeg, al struikel ons soms, belyn opstaan en aangaan, maar ons beweeg in die wil van God, dat u ons sal verhoor op u tyd, dat u vir ons sal lei binne in u wil, dat ons sal agterkom dat u is God en u bly God en ons kan nie vir u laat aanpas by ons as mens nie. Maar ons moet aanpas by u en by u wil en oorgee. En as alles oorgegee is, neem u beheer van ons lewe en ons situasie en u spreek dan woorde wat gebeur. Of u die engele uitstuur, of u gees uitstuur, maar wat u spreek word geskep. Dit gebeur en ons beleef dat God een levende God is in die praktijk van ons lewe. O Heere Jesus, miskien is daar een duivelse mag wat ons bind, iemand bind vanochtend, of een familielid van ons bind. En ons weet nie wat om te doen nie. Maar hier sien ons wat hierdie Kanaanitiese vrou gedoen het. Gebid het totdat die Heere antwoord, tot hy ingryp, tot hy doen wat hy sê, hy sal doen. Wonderlik so God hê, 'n God van sy woord, die waarmaker van sy woord. Amen.